Hierdie is die derde boodskap in 'n reeks oor Jakob se lewe. En ons kyk vandag na Jakob se 20 jaar van konflik en killery in Haran en hoe God met hom deur alles werk en sy karakter vorm. En ek wil dit sommer noem Jakob se tawwe opleiding in Haran. Die agtergrond vir hierdie gedeelte is Genesis 29 tot 31, maar ek wil net vir julle Genesis 29 vanaf vers 9 tot 13 lees. En hier sien ons hoe Jakob dan aangekom het in Haran en hoe hy sy familie daar ontmoet het. Terwyl hy nog met hulle staan en praat, kom Rachel daaraan met haar pa se kleinvee. Sy het hulle opgepas. Dit is by die put waar hy gestaan en wag het en toe kom Rachel daaraan met die kleinvee. Toe Jakob vir Rachel, die dogter van sy ma se broer Laban, sien met haar pa se kleinvee, het Jakob nader gekom en die klip van die put af weggerol en Laban se kleinvee laat suip. Daarna het Jakob vir Rachel gesoen en toe het hy begin huil. En nadat hy vir haar gesê het hy is familie, Rebekka se seun, het sy gehardloop en het vir haar pa gaan vertel. Toe hy hoor dat Jakob sy susterskind is, het hy na hom toe gehardloop om omhels en gesoen. Laban het hom na sy huis toe gevat en toe vertel Jakob hom alles. Jakob se tawwe opleiding in Haran. Ek wil sommer begin deur te sê 'n mentor of 'n dosent. Deel van hulle werk is om kennis oor te dra en 'n deel van die werk is om hierdie student vir wie hy mentor te help om al die leemtes in sy lewe dan, ek wil amper sê, op te bou en te versterk. Nou, die student se werk aan die ander kant is weer om die assessering wat hierdie docent vir hom gee, om dit te aanvaar, daarna te luister en dan die regstellings te doen. En indien die student nie bereid is om hard te werk of na die raad van hierdie docent te luister nie, kan hierdie student nie regtig ten volle ontwikkel nie. Nou stel jou voor, God is jou africhter of jou mentor. En hy ken jou swakhede. En hy ken elke versoeking wat Satan oor jou pad bring om jou te laat struikel. En hy weet presies watter ondersteuning jy nodig het. En as jy byvoorbeeld nou 'n groot humeur het en jou leemte is dat jy nou nie geduldig is nie, dan weet God hoe en wanneer om jou geduld te ontwikkel. En as jou swakheid byvoorbeeld deursettingsvermoë is, dan sal God werk daarvan maak. En hy hoef nie jou toestemming te vra in die samestelling van jou opleidingskursus nie. Hy bepaal doodgewoon jou koers en hy stuur jou na jou Haran, daar waar hy jou die beste kan oplei. En sommige van ons grootste lesse kom uit ons praktiese lewenservaring wat ons opdoen. Soms ontwikkel jy vinniger in die praktyk as wat die teoretiese kennis van duisende boeke vir jou kan leer. En iemand wat regtig geloofsgroei begeer en graag in 'n dieper verhouding met God wil wandel, sal eintlik vir God nooi en sê: doen alles wat u dink nodig is in my lewe, sodat ek net in my geloof en in my toewyding en in my kennis met u kan groei. En ons gaan nou van nader kyk hoe God sekere leemtes in Jakob se karakter geïdentifiseer het en hoe God Jakob blootstel aan Laban en sy familie om sy karakter te vorm, sodat hy hom uiteindelik kon gebruik vir die doel waarvoor hy hom wou gebruik. Maar kom ons vra ook vandag die Heilige Gees om, soos wat ons Jakob se storie bestudeer, ook onsself te sensiteer sodat ons karakter ook kan ontwikkel. En daarom wil ek jou nooi om saam met my te stap deur Jakob se karakterskool in Haran. Nou, die eerste kursus wat Jakob moes doen, kan ons noem kursus 101. Dit is skoling deur Laban. Jakob, wat die hakskeengryper was, het 'n groot swakheid gehad. Sy idee was dat hy
altyd van alles in beheer moet wees. Ook van hoe, waar en wanneer God hom moet seën. Hy wou nie God toelaat om op sy eie tyd en sy eie terme God te wees nie. En die tweede karakterkenmerk waarmee God in Jakob moes afreken, was sy geneigtheid om mense te mislei. Nou, toe Jakob 70 jaar omtrent oud was, was hy op pad na Haran. En na maande sy reis oor 'n afstand van ongeveer 800 kilometer, het hy uiteindelik aangekom in Haran. En hy was oorstelp van blydskap, toe hy uiteindelik op sy familie afkom. Een van die eerste familielede wat hy by die waterput raak geloop het, was Rachel, Laban se dogter. En ek weet nie of dit liefde was met die eerste oogopslag nie, maar Jakob kon homself nie inhou nie. Ons lees, Jakob het Rachel gesoen en hy het hardop begin huil en sy het opgewonde gehardloop en het vir haar pa gaan vertel. Jakob was net so opgewonde toe hy later vir Laban en sy neefs ontmoet het. Maar hierdie vreugde sou egter van korte duur wees. Nadat hy vir 'n maand vir Laban gewerk het, het Laban vir Jakob gevra wat hy vir sy arbeid kon betaal. En omdat Jakob smoor verlief was op Rachel en nie in 'n posisie was om 'n bruidsskat vir Rachel te betaal nie, het hy voorgestel om as loon 7 jaar lank vir Laban te werk, om dan die geleentheid te kry om met sy dogter Rachel te trou. Nou stel jou dit voor, hoe sal jy reageer as jy as 'n jong man jou droommeisie ontmoet met wie jy regtig wil trou en haar pa sê, jy is my slaaf vir 7 jaar en dan kan jy met haar trou, maar intussen mag jy nie aan haar raak nie. En dit was 'n aanbod wat Laban nie kon weier nie, want hy was baie verlief op Rachel. En hierdie tyd het vir hom sommer vinnig verby gevlieg. Sy werk was beslis nie maklik nie. Hy was in beheer van die vee. En Jakob het later sy werksomstandighede in die veld waar hy die vee moes oppas so beskryf. Hy sê, wat oordag of in die nag gesteel is, het u van my geëis. En bedag sê die hitte my vir in 'n weer en snags die koue. En ek kon nie slaap nie. En hy sê, dis 20 jaar dat ek in u huis is. 14 jaar het ek vir u gewerk vir u twee dogters en 6 jaar vir kleinvee uit die trop. En u het my betaling kort verander. Nou gewoonlik wanneer jy hard werk, kry jy mos nou 'n goeie salaris. Maar na 7 jaar het Jakob op sy bruilof duidelik uitgevind watter soort werkgewer Laban was. Genesis 29 vers 22 sê Laban het al die mense van die omgewing na die bruilof toe genooi, maar die aand van die troue het hy sy dogter Lea gevat en haar na Jakob toe gebring. En Jakob het met haar gemeenskap gehad. En die môre, die volgende môre sien Jakob toe dis al die tyd Lea. En toe vra hy vir Laban: "Wat het u my aangedoen? Het ek dan nie by u gewerk vir Rachel nie? Waarom het u my bedrieg?" Nou die huweliksritueel het waarskynlik die bruidegom verbied om werklik die bruid te sien. En so het Laban op die een of ander manier soveel mag oor sy dogters gehad, dat hy in staat was om Lea om te ruil vir Rachel. En die enigste verskoning waarmee Laban kon opkom, was dat dit deel van die tradisie was, dat die jongste nie voor die oudste kan trou nie. Nou as dit so was, waarom het hy dit nie 7 jaar gelede gesê het nie? En so het Laban 'n plan gehad. En Jakob kon 'n week later wel vir Rachel as bruid ontvang, maar dan moes hy nog 'n verdere 7 jaar vir die vrou werk vir wie hy in die eerste plek wou hê. Ek dink Jakob kon stik van woede. En toe Jakob uiteindelik sy 14 jaar voltooi het, was hy gereed om met sy vroue en kinders weer terug te gaan huis toe. Maar Laban het gesien sy kuddes was voorspoedig onder Jakob. En Laban wou die golf langer ry. Hy het 'n werksaanbod vir Jakob gemaak sodat Jakob sy eie vee nou kon verdien.
Laban het sy kuddes geteel met die dominante eigenschap dat sy vee een kleur het. En daarom het hy ingestem om aan Jacob die gevlekte diere as loon te gee. En gedurende die volgende 6 jaar het Laban die loon van Jacob seker 10 keer verander. Hy het elke keer een verskoning gehad waarom die loon nou moes verander en waarom Jacob nie kon kry waarvoor hulle reeds ingestem het nie. Laban was een skurk en hy het Jacob kort gruwelik bedrieg. En hierdie optrede moes regtig vir Jacob lam gemaak het. Nou iemand het gesê ons word makkelijk ontsteld oor onreg wat ons aangedoen word. Maar ons sluit dikwels ons oë vir die onreg wat ons ander aandoen. En dan kom jou eie sonde dikwels terug en het kom spook by jou. Nou kom ons kyk, wat was Jacob's reaksie teenoor sy oom se bedrog wat naan plaasgevind het? Weet jy, dan verbasend sien ons, hy was nogal uiters geduldig. Dink daaroor. Selfs al was hy verkil, het hy ingestem om met Lea te trou. Hy kon geëis het, dat hy nou met Rachel trou, sonder om nog 1 dag langer te werk. Maar, hy het met Laban se terme ingestem. Hy het na die 14 jaar nog 'n verdere 6 jaar in hierdie ongelukkige omstandighede en onder hierdie moeilike skoonpa bly werk. Hoe was Jacob in staat om alles so kalm te hanteer? Stel jou voor wat deur Jacob se gedagtes gegaan het elke keer wat Laban vir hom gelieg het. Dan het hy waarskynlik vir homself gesê: "Ai, as ek nie my eie pa bedrieg het nie, sou ek nie in die eerste plek hier gewees het nie. En as ek nie my broer uit sy eersgeboorte reg verkil het nie, sou ek nie nou gedwing gewees het om in die eersgeborene dogter te trou nie. En as ek nie my broer se erfporsie gesteel het nie, dan sou Laban my nie kon besteel nie. En eintlik verdien ek elke leen wat ek ontvang. En Here, toch het U my vergewe. Help my om die krag te ontvang om ook Laban op 'n liefdevolle manier te hanteer, soos wat U my hanteer het. En nou weet ek hoe dit voel om aan die ontvangkant van sulke bedrog te staan. En geen wonder, Esau was so woedend vir my nie. Help my om nooit weer iemand op so'n manier te hanteer nie." Ek dink dis wat deur Jacob se gedagtes gegaan het. En terwyl Jacob by Laban gewerk het, as hy deur Laban se optrede herinner aan wat 'n leunaar hy eintlik self was. Hy het van Laban geleer hoe ellendig sy eie sonde was. En hy is deur hierdie omstandighede gevorm en hy is ontwikkel. En Laban was dus eintlik 'n geweldige groot seën vir Jacob. Maar hierna het daar nog ander vakke gevolg waarin hy skoling moes ontvang. En die tweede vak kan ons noem kursus 201, skoling deur sy eie huisgesin. Jacob se opleiding was nie beperk tot oom Laban nie. Hy het ook 'n tawwe kursus deurloop by sy eie vroue Lea en Rachel. En toe Jacob een keer van 'n harde dag en nag se werk uit die veld teruggekom het, kon hy nie 'n rustige aandjie voor die TV, of sal ons maar sê, by die vuurtjie deurbring nie. Hy moes terugkeer na 2 jaloerse susters, wat nie net vir sy liefde geveg het nie, maar ook 'n babakry kompetisie met hul man gehad het. Lea was die een met die sagte oogies, en sy het sommer sterk weggetrek met 4 seuns. Rachel word dan kwaad en sy sê vir Jacob: "Gee my kinders, anders sterf ek." En toe sy nie kinders kry nie, toe besluit sy om haar slawe meisie Bila vir Jacob aan te bied. En Bila het toe 2 kinders by Jacob gekry,
En Rachel het in haar gedagtes gedink dat sy nou weer in Jakob se guns gekom het. En dan besef Lea weer, sy raak agter en gee sy op haar beurt weer haar slavin meisie Silpa vir Jakob. En Silpa kry weer twee seuns. En dan later verkoop Lea aan Rachel liefdesappels in ruil vir 'n nag saam met Jakob. En Rachel gryp hier na 'n ou volks bygeloof, kan ons sê, namelijk dat liefdesappels vrugbaarheid bevorder. En sy glo so vas in hierdie volksgeloof of bygeloof, sy glo so vas dat dit gaan werk, dat sy selfs bereid is om 'n ooreenkoms aan te gaan met Lea. In ruil vir hierdie liefdesappels kan sy een nag by Jakob slaap. En Rachel se plannetjies het vir haar geen sukses gebring nie, want sy bly kinderloos, terwyl Lea nog twee seuns en nog 'n dogter bykry. En eers lank hierna kry Rachel 'n eie seun, omdat God op haar aggeslaan het en haar genadig was. En Rachel ontdek dan dat nuwe lewe alleen deur God se genade kom. En so het Rachel na baie gebede en baie worsteling uiteindelik twee van haar eie kinders gekry. Eers Josef en later ook Benjamin. En ons kan Rachel maklik kritiseer, maar sy dra soos baie ander vroue die hartseer teleurstelling hier binne in haar hart en die verlange na kinders. En mense wat nie geworstel het om kinders te kry nie, sal dit nie verstaan nie. Want Rachel was desperaat en sy het alles probeer om kinders te kry. Maar die enigste een wat haar lewe kon verander, was God self. Maar wat 'n tragiese verhaal is dit nie. Jakob was in sy 80er jare op hierdie punt van sy gesinslewe. En as 'n mens nou in ag neem dat hy 147 jaar oud geword het, dan kan 'n mens eintlik bereken dat sy energie vlakke waarskynlik op hierdie stadium soos iemand van 40 of 50 jaar oud was. Maar waarom wou hierdie twee vroue so graag kinders hê? Jy sien, want kinders in hulle kultuur was 'n teken van die seën van God. En het het respek gebring vir hierdie vroue en dit was belangrik vir hulle familie en vir die stam waaraan hulle behoort het. En daarby het daar nou 'n jaloersheid gekom en 'n akelige kompetisie het ontstaan wat later tussen hierdie vroue elemente van oorspel en selfsug en woede gekry het. En alles net omdat hulle elkeen wou kry wat hulle wou hê. En as jy so na hierdie verhaal kyk, herinner dit jou nie ook aan Jakob se jonger dae nie? Onthou jy terwyl Jakob op 'n dag so met Rachel in besig was om met haar te praat oor hierdie obsessie oor haar kinders kry, moes hy haar antwoord en moes hy met haar gesels oor hierdie saak. En onthou jy wat het hy toe vir haar gesê? Hy sê vir haar, kan ek God se werk oorneem? Dis hy wat sorg dat jy nie swanger word nie. Let op sy woorde. Hy vra, kan ek God se werk oorneem? Ek wonder of hy terwyl hy haar dit toegesnou het, ook aan sy eie verlede gedink het en besef het, dat hy vroeër net so teenoor God opgetree het. Hy wou ook vroeër sy seun self bewerkstellig het, deur bokvelle om sy lyf te sit en sy pa te mislei, sodat hy geseën kan word. En Jakob het besef, sy vroeëre metodes om God se seëninge te kry ook nie in ooreenstemming was met die manier waarop God wou hê dat hy dinge moes doen nie. In Jesaja 64 vers 6 sê, ons het almal geword soos mense wat onrein is. Ons beste dade is soos vuil klere. En selfs wanneer ons dink ons is slim en oulik, dan beïndruk ons nog steeds nie vir God nie. En Jakob het in al hierdie gebeure
'n spieelbeeld van homself gesien en hy het daaruit geleer eintlik hoe verskriklik sy eie lewe lyk. En dan was daar 'n derde vak wat hy moes deurkom. Kursus 301. Dit was die skoling deur die engel van God. Nou daar is een persoon wat uitstaan in die middel van hierdie hele vrot verhaal. En dis nie Jakob nie. Al het hy wel 'n paar prysenswaardige eienskappe aangeleer en al het sy karakter verander. Maar die persoon wat uitstaan is Jesus Christus of dan die engel van God. Ek vra myself die vraag, hoe in die wêreld kon God 'n mens wat worstel met sy eie probleme en sy eie karakter toelaat om voort te gaan en die leier van volke en nasies te word? Hoe in die wêreld kon hy nie gesê het, ek dink ons sal 'n ander patriarg moet vind nie. Maar God, in sy ongelooflike genade, stap 'n pad met elke persoon in hierdie verhaal. En hy gee kinders aan Lea en aan Rachel en selfs aan die slawe meisies. En uit hierdie nakomelinge het God 'n toekomstige priesterskap in die Leviete voorsien en 'n toekomstige saligmaker deur die lyn van Juda. Dink daaraan. Hy het aan 'n vrou wat nie geliefd was deur haar eie man nie, wat hom moes mislei om met haar te trou. Aan hierdie vrou het God die wonderlikste gawe van almal gegee. Uit haar seun Juda se nageslag sou Jesus Christus gebore word. En die mens vra vir jou die vraag, hoekom kies hy juis haar? En dan sien ons in Genesis 29 vers 31 iets van God se genade. Daar staan: toe die Here sien dat Jakob nie vir Lea liefhet nie, het die Here vir haar kinders gegee. Tjoe, watter ontzaglike genadige God het ons nie. En net so sien ons, toe Rachel alles wat sy kon probeer het en later moed opgegee het om kinders van haar eie te kry, dan lees ons, die Here het haar ook onthou en haar geluister. Nog Rachel, wat Laban se gode gesteel het en gelieg het, of Lea, wat Jakob tot hartseer egbreek geforseer het, het enige seëninge van God verdien. Ook Jakob het dit nie verdien nie. Tog was God hulle almal genadig. Hy het steeds vir hulle kinders gegee en sy beloftes teenoor Abraham, Isak en Jakob nagekom. En alles wat gebeur het in hierdie verhaal was suiwer genade van God. Is die mees ongelooflikste boodskap van hierdie hele familieverhaal, die genade van God. En Jakob het na 20 jaar en 'n paar moeilike lesse in sy karakter gegroei. En ten spyte van sy sondes het God hom steeds geseën. Jakob het aanvanklik gedink dit is sy slim tegnieke wat maak dat die gevlekte vee nou vinniger aanteel. En hy het dit vasgeglo, net soos Rachel ook in haar liefdesappels geglo het. Maar nou het hy ontdek, dit was eintlik God se genade. Dit is uit Genesis 31 vers 12 duidelik, dat al die seën wat Jakob ontvang het, van God gekom het. En hy het op die ou end 'n skatryk man geword. En nadat God hierdie lewenslesse vir Jakob geleer het en sy karakter verander het, was hy nou gereed vir dit wat God deur hom wou doen. En God het vir hom gesê, gaan terug na jou vaderland en na jou familie toe en ek sal by jou wees. En dit was tyd vir Jakob om van Laban bevry te word. En toe oom Leonard Laban hom agtervolg en op sy gewete speel om skuldig te voel oor wat hy gedoen het, en hy wou ooreed om nog langer by hom te bly,
En vir hom nog verder te kom werk, het die Here tot sy redding gekom. En Laban, deur 'n droom verbied om verdere invloed oor Jakob uit te oefen. En die droom wat God vir Laban gegee het, was eintlik die finale teken wat Jakob laat besef het, dat het God is wat hom voorspoedig gemaak het en hom bemagtig om in sy geboorte, na sy geboorteland terug te keer. En ek wil vra dat jy nou net een oomblik sal nadink. Een oomblik sal nadink oor die mees irriterendste persoon in jou lewe. Iemand wat jou gedurig lastig val. 'N Persoon wat maak dat jy eintlik wil weghardloop. Wie is jou oom Laban? Wie is jou Rachel of jou Lea? Wie bedrieg jou? Wie toets jou geduld? Weet jy, dit mag dalk jou gade wees, dit kan dalk jou baas wees, dit kan iemand baie naby aan jou wees. Maar ons natuurlike reaksie is gewoonlik dat ons wil weghardloop of moed opgee. Of ons bid, Here, kry net asseblief hierdie persoon uit my lewe uit. En dikwels wil ons net wegvlug. En wat doen ons? Ons vlug na egskeiding toe. Of ons vlug deur te verander van werk. Of ons vlug deur te verander van kerk. Ons sal enige iets doen om net weg te kom van hierdie persoon wat jou grensloos irriteer. En nou wil ek vir jou vra, is dit die oplossing? Nee. Waarom nie? Want Jakob het ontdek, God bly altyd in beheer. En God kan selfs mense wat jou irriteer of jou benadeel, gebruik om jou uiteindelik te seën. En daarom, liewe vriende, moenie probeer om dinge in jou eie hande te neem nie. Maar vra eerder vir God, wat is sy plan met hierdie praktiese situasie waaraan hy jou blootstel? Vra eerder vir God, wat wil hy hê moet jy uit hierdie situasie uit leer? En dink na oor die persoon wat jou irriteer en vra jouself af, hoe het ek hierdie selfde ding aan ander mense gedoen? Of hoe het ek dit dalk selfs aan God gedoen? En soos wat ek en jy hieroor nadink en reflekteer, sal dit ons herinner hoe ons eintlik geduldig en vergewensgesindheid gekry het van God. God se geduld en God se vergewensgesindheid met my was eintlik buitengewoon groot. En dink nou daaraan, as God 'n gierige Laban en 'n paar jaloerse vroue kon gebruik om Jakob te seën met 12 pragtige kinders en 'n massa vee en hom eintlik 'n skatryk mens gemaak het, dan kan God dan nie ook jou Laban in jou lewe gebruik om jou op een of ander manier te seën nie? Weet jy, niks is vir God onmoontlik nie. En in plaas daarvan om weg te hardloop van jou Laban af, kom ons dank eerder God vir die Labans en vir die Rachels en vir die Leas wat hy in ons lewe plaas en oor ons pad bring. En wanneer ek en jy met nuwe oë na ons omstandighede kan kyk, dan sal ons net soos Jakob ontdek, eintlik, hoe genadig God ons is en hoe God besig is om ons op een of ander manier ryklik te seën. En ek wil jy met vandag se storie altyd in jou agterkop hou. Dink altyd daaraan dat God nie noodwendig regverdige mense nodig het om geregtigheid te laat geskied nie. As hy werklik met ons regverdig wou wees, sou hy ons in die hel moes jaag. Maar God is 'n genadige en 'n barmhartige en 'n liefdevolle God. En deur Jesus Christus se genade word ons selfs regverdig verklaar voor God. En ons weet dat God alles vir ons ten goeie kan laat uitwerk.
Ons het dit ook vandag in Jakob se lewe gesien. En daarom, lieve kind van God, wanneer jy weer deur moeilike omstandighede gaan en mense jou tot die uiterste beproef, onthou dan hierdie skolingskursus van Jakob en besef dan dat God saam met jou beweeg en dat hy jou eintlik wil seën. Jy en ek moet vandag weet, jy is op pad na die beloofde land en daar is niks wat enige Laban of Satan daaraan kan doen nie. En niemand en niks kan ons ooit uit Godse hand ruk nie. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie. Dankie vir u wonderlike liefde en genade. Dat u vandag vir ons wys dat selfs al gaan dit baie keer swaar met ons, al is daar 'n Laban in ons lewe wat vir ons irriteer, of al is daar baie Leas en Ragels, Here, dat u nog steeds hulle kan gebruik om ons karakter te vorm en dit vir ons ten goede kan dat uitwerk. Dankie Here Jesus, die vir ons so lief is en so vir ons omgee en steeds vir ons seën en dat u op pad met ons is, ook na ons beloofde land, ewige lewe saam met u. Ons dank u daarvoor. Amen. Mag die Here vir jou kragtig gebruik, mag jy tot seën wees in ander mense se lewe, en oral waar jy kom, mag jy tot eer van God lewe.